Hemelse Vader, Here, dank je dat ons hierdie statement vanmorgen kan maken. Je te kan sê en te proclameer, Here, that I'm no longer a slave. My God, dank je voor die kostbare bloed by Golgotha. Het ons vrygekoop het van slavernij. Heere God, Galasiërs 3, die woord sê vir ons dat vervloek is elkeen wat aan een kruis hout hang. Vader God, hierdie goed verstaan ons nie as mens altyd. Want het is die liefde wat u vir hierdie wereld gehad het en nog steeds het. Dat u die kostbaarste skat uit die skatkamer gevat het en vir die wereld gegee het wat verlore was. Heer Jesus, dank je dat in die kruis gehang het en kon uitroep, Tetelestai, dit is volbring. It is finish. Heilige Gees, ek kom bid vanmôre. Here, u slaap besig. Ek groei die grond voorbereid in die harte van hierdie mense. En Hemelse Meester, dat u deur die Gees vanmôre sal stilstaan by elke persoon, van die jongste tot die oudste. Here, dat u elkeen sal bedien in sy of haar gees. Vader God, besoekers wat vanmôre hier is, Here, dat hulle sal uitstap vanmôre en soos Dawid sal kan sê, dit was goed om in die huis van die Here te wees. Here, dankie vir geleenthede soos hierdie Vader God. So spesiaal. Vader God, ek kom bid nou. Laat u wil geskied. Here, moenie dat ek met my menslikheid in die pad kom staan vanmôre. Doen u vanmôre wat u beplan het om te doen. Want het gaan op die einde van die dag, Here, oor u naam, dit gaan oor u eer. Niks anders dan nie. Maar Vader God, word ook verheerlik vanmôre. Met dit alles wat hier sal gebeur en alreeds gebeur het. Ons bid dit vanmôre in die wonderlike en die mooie naam van u Seun Jesus Christus, ons redder en ons verlosser, in die kerk van die Here sê, Amen en Amen. Het is my wonderlike voorreg om vanmôre hier saam met julle te kan wees, en saam met julle uit Godse woord te kan lees en te kan bedien. Dink in die tyd wat ons lewe, is dit vanmôre weer, maar net weer belangrik. Dat ek wil, as daar enigszins op hierdie stadium in jou lewe, 'n twyfel is, oor jou eie situasie dalk in jou lewe, hoop ek vanmôre dat hierdie woord jou opnuut weer sal vasmaak aan die koning. Dat jy vanmôre hier sal uitstap met 'n lied in jou hart. Dis my gebed. Dis my gebed vir elkeen. Nou, die tema van my boodskap, die van julle wat die SMS of die WhatsApp gekry het, is 'n vraag. Is jy goed genoeg? Ek dink is 'n vraag wat baie van ons al vir onsself vele male afgevra het. Is ek goed genoeg? Is jy goed genoeg? Jy sien, ons word seker elke dag van ons lewe
op een of andere manier gechallenged, geconfronteerd met die vraag of ons goed genoeg is. Eindelijk wordt ons al van kleins af groot gemaakt met die wete dat daar is altijd iemand wat beter is als jij. Is dit niet waar? Mensen kan ons venijnig raak, dan zal hulle sê, man, niemand is onmisbaar. Dat is altijd beter. Ik hoor wat hulle sê. Want dit is mensen se opinies, dit is hulle siening. Die wat in die seespan speel, wens dat hulle is goed genoeg om in die B-span te speel. En die wat in die B-span speel, wens dat hulle is goed genoeg om in die A-span te speel. En die wat in die A-span speel, wens hulle was beter, zodat hulle bietjie minder verloor. En ongelukkig verdwijn hierdie dilemma van jy is nie goed genoeg. Dit verdwijn nie naarmate jy ouder word. En daar wil ek net vir jou hierdie psalm lees. Hierdie is een loflied wat David gaan skryf. Psalm 8. Kom ons lees hom saam vanmorgen, dan gaan ek aan. Vir die koorleier met muziek, een psalm van David. Heere, onze Heere, hoe wonderbaar is uw naam oor die hele aarde. Hoe glansrijk alles wat u in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge, besing die machtige werk wat u tot stand gebring het. So word die teenstanders, die vijanden en wraakgieriges tot soeie gebring. As ek u hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterren waaraan u plek gegee het, hoor wat sê, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mense kind, dat u na hom omsien. Hoor wat sê David nou. Hy sê, u het hom net een bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met aansien en eer gekroon, u laat hom heers oor die werk van u hande, u het alles aan hom onderwerp. Hoor mooi wat sê. Skape en beeste, alles. Selfs die dieren in die veld, die voels in die lucht, die vissen in die see, wat die oseane deur kruis. Hy sluit af, hy sê, Heere, onze Heere, hoe wonderbaar is die naam oor die hele aarde. My sleutelvers is vers 5. Vers 5 sê, hy sê, wat is die mens dan, dat u aan hom dink? Die mense kind, dat u na hom omsien. Die ou vertaling praat van, dat u hom besoek. My boetie, my sissie, ek het nou gesê, ongelukkig verdwijn hierdie dilemma van goed genoeg nie as jy ouder word. Want dan begin jy wonder of jy ooit goed genoeg gaan wees, zodat iemand jou kan liefkry. Jy wonder, gaan jy goed genoeg wees om een ma te wees vir kinders? Gaan jy goed genoeg wees om een pa te wees vir jou kinders? Wie van julle manne? En ek sal begin by myself, het al
het al vir jouself gevra of getwyfel, is ek 'n goeie pa? Wie het al so gevoel? O, ons is net vier wat so voel. Here, ek preek aan vir ons vier verder, Vader. Halleluja. Ek het al baie keer, dan kyk ek na my eie bedrading, die manier ek opruit, dan dink ek, weet jy wat, hoe kan het wees dat jy een goeie pa is? Kyk het hoe flippen moeilike klong is jy, jy is moeilik, jy moun partykeer omdat moun is. En weet jy, dit stop jy daar nie, jy vraag jou partykeer self af, is jy goed genoeg vir jou werk wat jy doen? Goed genoeg vir jou werk. En partykeer is jou beste nie eens goed genoeg nie. En interessant, mens kry ons baie fobies. Nou, atelfobia is juist die fobie wat gaan rondom die vrees dat jy nooit goed genoeg is. Wie het al so gevoel? Ons groep sal moet hard werk. Die ander klomp is ons voor. Ja. En jy moet 'n bietjie gaan dink hier oor wat ek vir jou sê. Want hierdie worsteling met hierdie ding van goed genoeg het tentakels wat so aan jou vastklou op verskillende maniere, verskillende plekke in jou lewe. En ongelukkig het dit 'n groot invloed op jou selfbeeld. 'N geweldige invloed op jou selfbeeld. Wat dink jy van jouself? Wat sê jy van jouself? En so natuurlik vind ons baie mense wat dink en glo en vir hulself sê, ek is nie goed genoeg nie. En na wat toe lei dit? Minderwaardigheid. Hier is nou amper soos een berading gesprek wat ek vanmorgen met jou gaan hê. Minderwaardigheid. En hierdie minderwaardigheidskompleks, of die vrees rondom goed genoeg, het sy wortels ook diep in ons geloofslewe kom inslaan. En hoekom sê ek dit? Baie van ons, wat hier sit vanmorgen, het groot geword in kerke waar ons elke Sondag moes gehoor het, jy is nie goed genoeg nie. Jy is nie goed genoeg nie. Jy word herinner daaraan. Hoe onwaardig jy is. Jy word herinner aan hoe swak jy is. En dit laat ongelukkig by baie kinders van die Here die vraag, is ek dan ooit goed genoeg vir God? Is ek goed genoeg vir God? En vir party mense het lank al nie meer 'n vraag nie, maar 'n vrees. Is ek goed genoeg vir u, Here? En so is dit. Tereg as ek sê, ons is swak mense, ons is nietige mense, ons is mense wat eintlik niks verdien nie. Maar kind van die Here, dit is nie wie jy nou is. En hoor nou mooi. Dit is nie waar jou en my begrip van onsself mag eindig nie. En hoekom sê ek dit? Jy mag nooit vashak by hoe sleg jy is nie. Of hoe swak jy is. Of hoe onwaardig jy is nie. En luister mooi. Want tussen jou en jou swakheid, tussen jou en jou minderwaardigheid, staan daar 'n kruis. Tussen jou en jou swakheid, tussen jou en jou onwaardigheid,
staan daar een kruis. Maak het zin? Heer Jezus komt zelf in Johannes 15, vers 13 tot 15, of tot 16. Kijk wat sê Jezus. Hij sê niemand het groter liefde als dit nie. Dat hij zijn leven voor zijn vrienden aflee. Julle is mijn vrienden als julle doen wat ik julle beveel. Ik noem julle niet meer ondergeskiktes nie. De ondergeskiktes, ik heb de nakies gezet, want dit staat niet zo so in die Bijbel nie. Dit betekent minderwaardig. Jesus sê, ek sien jou niet meer as minderwaardig nie. Want de ondergeskikte weet niet wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende. Hoekom? Ek het julle uitgekies en julle aangestel. Kan ons die Here eer vir dit? Prijs God. Dankie Here dat U mij uitgekies het. Dat U mij aangestel het. En dit is wat David kom sê in Psalm 8, mense. As David hierdie ongelooflike werk van Godse handewerk van sy vingers sien, en hy staan hier in o, hy is oorweldig deur God, sy almag, Godse grootheid, dan kom hy terecht met die vraag, in vers 5, wat is die mens dan? Dat u aan hom dink. Het jy al die ding vir jouself gevra, as jy gaan kyk na die hele, ek weet nie of jy al die ding gesien het wat hulle wys oor die sonnestelsel, die sterrestelsel, al die planete, dan hier rechts onder in die hoek, is daar so klein kolletjie en sê hulle, dis die aarde. Maar as jy kyk na hoe groot Godse skepping is, en hoe klein die aarde wys, baie kleiner as die planete, van die planete. Amazing, as David sê, Here, maar wat is die mens dan dat jy aan my dink? Nou, die Hebreeuwse woord, excuse, gaan net terug na die vers toe, hoor, excuse. Wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die woordkie mens wat daar gebruik is, is nie die woord Adam nie. Hoekom praat ek van Adam? Want die woordkie mens daar, die woord Adam, is die algemene woord wat gebruik word in die Bijbel, wanneer God praat van die mens. Want jy sien, die naam Adam, sê iets oor een selfstandige mens. Die naam Adam beteken, dat weet jy wat, jy sal op jou eie dinge kan doen en regkom. Maar die Hebreeuwse woord wat hier gebruik word, wys vir my die Hebreeuwse woord, dat ek vir hulle om daar lees. Die Hebreeuwse woord is anoos. Wat beteken? Nietigheid, verganklikheid, broosheid. Met ander woorde, David kom eindelijk en hy sê, Here, hoekom dink u selfs aan my? Ek wat hierdie nietige, sondige en brose swak mensie is. Dit is wat hy woord mens daar beteken. Dan kom David en hy antwoord hierdie vraag na sy eie minderwaardigheid met drie opmerkings. En die drie opmerkings oor hoe God jou sien. Die eerste een is dit. Die Here sien jou net een bykie minder as die hemelse wees. Twee. Hy het jou gekroon met aansien en eer, kerk. Die derde punt. Jy is aangestel deur God. Hy het jou met aansien en eer gekroon. Hy het jou aangestel om te heers. Lieve kind van die Here,
Jy het 'n baie spesifieke plek in God se hart en in sy gedagtes vir jou. Maar meer as dit. Hy dink nie net aan jou nie. Jy is nie net in sy gedagtes nie. Hy het verder gegaan en hy het jou 'n kroon gegee, soos wat jy 'n koning sou kroon. Jy is gekroon om te heers. En hy kom en hy gee vir jou 'n ereplek in sy skepping. Dis wat dit alles hier beteken. En jy moet mooi hoor as ek vanmôre vir jou sê, jy's baie spesiaal vir God. Draai bietjie na jou maat toe of persoon links en regs vir jou. Sê man, jy's baie spesiaal vir die Here. Jy's kosbaar vir God. Waarom is jy nie maar net 'n nommer nie? Jy is nie die tweede rangse engel nie. Hy het jou raak gesien. Hy het aan jou gedink en jy is gekroon met die eer en heerlikheid van God. Die ou vertaling sê eer en heerlikheid. Nou wat beteken dit as ek sê ons is met heerlikheid gekroon? Wat beteken dit as ons met heerlikheid gekroon is? Dit beteken die volgende. Dit beteken dat God het iets van homself gevat. Sy eie heerlikheid in jou menswees, in jou karakter, op jou lewe ingedruk. Dit is wat daai heerlikheid beteken. Hy het iets van homself gevat en in jou. Weet ons praat in Engels van there's a spiritual impartation. God het dit gevat en in jou ingebou. Is dit nie amazing? Dit is wie jy is. En weet jy wat? En omdat God jou gekroon het met sy heerlikheid, daarom weerspieël jy iets van die heerlikheid van God in jou. En ek gaan dit vir jou wys uit die skrif. Kyk wat sê die woord daar in Korintiërs. Hy sê ons almal, almal beteken, almal. Ons almal weerspieël die heerlikheid van God. Ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat ons uitstraal, neem steeds toe. Hoekom? Dit doen die Here wat die Gees is. Prys God, man. Jy is gekroon met God se heerlikheid. Jy is aangestel as God se koningskind. Klink dit vir jou minderwaardig? Nee. Dit klink alles behalwe minderwaardig. Lyk dit vir jou hier, as ons daai skrif lees, of God na jou gekyk het en vir jou gesê het, weet jy wat? Sorry Pel, jy is nie goed genoeg nie. Glad nie. Hy het jou gemaak wie jy vandag is. Aanvaar dit. Hy het jou gemaak wie jy vandag is. Jy's 'n koningskind, gekroon met sy heerlikheid. Dit is wie jy is. Die hoogste status wat 'n mens ooit kan kry in sy lewe. Is nie die feit dat jy die president word van die land nie. Is die feit dat God sê, weet jy wat, ek het jou gekroon met my heerlikheid. Jy is 'n koningskind. Dis jou status. Dis jou status, kerk. Kan ek vir jou so sê, minderwaardigheid is nie van die Here. En hoekom sê ek dit vir jou? Want jy kan net minderwaardig wees of minderwaardig voel wanneer jy jou meet aan 'n ander persoon. Nee? Dan kan jy minderwaardig wees of minderwaardig voel. Wanneer jy jou meet aan die wêreld, kan dit maak dat jy minderwaardig voel.
Want jy sien, want dan is het een kwestie van, ek het nie wat jy het nie. Ek lyk nie soos wat jy lyk nie. Ek ry nie wat jy ry nie. Dit laat my minderwaardig voel. Maar as jy jouself teen 'n ander mens meet, en aan die wêreldse standaarde meet, sal jy altyd minderwaardig voel, kerk. Altyd. Dis nie so twyfel. Maar as kind van die Here, word jy nie gemeet aan ander nie. Jou waarde word nie deur die wêreld bepaal nie. En luister mooi, jy is wie God sê jy is. Glo jy dit? Kom ons loof hom vir dit. Here, ek is wat u sê ek is. En dit is alles behalwe minderwaardigheid. Dis nagmaal vanmôre. Dis 'n feesete. Luister mooi. Wat Jesus vir jou voorberei het. Hy ag jou so waardig dat hy jou spesiaal uitnooi. Ek en jy verdien nie om eregaste te wees vanmôre by hierdie by hierdie feesete nie, maar ons is. Ons is eregaste. En daai plek neem ons vanmôre in. Hoekom? Want ons is gekroon, sê die woord. Ons is gewas. Ons is waardig gemaak, ons is gereinig. Daarom kan ons sy gaste wees vanmôre. En as Jesus se eregas vanmôre, vergeet 'n oomblik wat ander mense sê, wat ander mense dink. Vergeet dit wat jy self partykeer kwytraak rondom jouself. Vergeet dit. As die gasheer van hierdie ete vanmôre na jou kyk, dan sien hy, jy's nie 'n verloorder nie, man. Jy's 'n wenner. Hy sien nie iemand wat nie goed genoeg is. Hy sien iemand wat deur sy bloed gewas en gereinig is en gered is. Dis wat Jesus sien. Iemand wat tot alles in staat is deur hom wat jou krag gee. Romeine 8:31. Iemand wat gekroon is met sy eer en heerlikheid om te werk en te lewe. Ek wil begin klaarmaak. Ek lees iets die volgende. Dit sê, God wat die hele wêreld in sy hand het, sit die hele wêreld in ons hand. God wat die hele wêreld in sy hand het, sit die hele wêreld in ons hand. Hoor mooi. Weet jy wanneer begin kinders van die Here soos koningskinders leef? Kom ek sê vir jou. Die oomblik wanneer ons nie meer die leuen van Satan glo wat sê ons is nie goed genoeg nie. Dis wanneer. Want dan begin ons te leef uit die krag en die oorwinning van God wat in my lewe is. En hoor die waarheid vanmôre. Vir die Here Jesus is jy goed genoeg. Glo my vanmôre. Jy is goed genoeg. Goed genoeg dat hy my en jou aangestel het om te heers oor hierdie stukkie aarde wat hy aan jou toevertrou het. Dat jy moet eers oor dit, daai klein stukkie, wat hy aan jou toevertrou het. Daarom, koningskind, luister mooi wat ek vanmôre vir jou sê. Gaan proklameer
Die koning sy heerskappy oor elke deelkie wat hy vir jou gegee het rondom jou grondgebied. En hier is 'n paar goed wat ek nou vir jou gaan doen. Proklameer sy heerskappy oor jou huwelik. Hoekom sê ek dit? Want God kan julle liefde bewaar teen enige aanval. Proklameer sy heerskappy oor jou kinders se lewe, want hulle is God se kinders. Jakobse, julle moet dit proklameer vanmôre. Proklameer kryk se lewe. Want hy is God se kind. Proklameer God se heerskappy oor jou werk. Want jy werk nie om deur mense raak gesien te word nie. Kolossense 3:23 sê, dit alles wat julle doen, doen dit van harte soos vir die Here, nie vir mense nie. Volgende een. Proklameer God se heerskappy oor jou lewe. Oor jou eie lewe. Hoekom? Want jy is wat God sê jy is. Nie wat mense sê jy is. Proklameer dit vanmôre. Jy is wat God sê jy is, nie wat die wêreld sê en dink jy is nie. En mag jy as koningskind so regeer oor hierdie stukkie grond wat God jou gegee het, daai grondgebied. Dat mense om jou dit al hoe meer sal raak sien en saam met ons sal beginne sing, Here, onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die aarde. Ek wil vanmôre bid. Ek gaan niemand vorentoe roep nie. Ek gaan niemand vra om op te staan of jou hand op te steek nie. Ek gaan vanmôre net vir ons almal bid. Kom ons sluit ons oë. En as ek klaar hierdie gebed gebid het, gaan ons luister na 'n lied. En as daai lied vanmôre nie jou gees stir nie, dan sê ek vir jou, sal niks jou gees ooit stir nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, ek besef dat soms leef ons soos verloorders. Here, wat die wêreld baie keer sien van ons, is nie verteenwoordigers van die groot koning, maar van mense wat steeds dink, my God, dat hulle is nie goed genoeg nie. Here, nie goed genoeg vir U nie, nie goed genoeg om iets goed te doen nie, nie goed genoeg om betrokke te raak by goed nie, Here. Maar dankie dat U ons net weer vanmôre kom wys deur hierdie kosbare Psalm 8. Wys U vir ons wie is ons? Hoe U ons sien, Here? En waartoe U ons geroep het? En Vader God, is my gebed vanmôre. Here, help ons om te heers oor hierdie stukkie grondgebied, my God, wat U vir ons gegee het, wat U aan ons toevertrou het, Here. My koning, help ons om so te lewe dat ander U heerskappy in ons en deur ons lewe sal raak sien. Vader God, dankie. Here Jesus, dankie dat U ons vanmôre uitnooi na hierdie feesete toe. 'n Feesete wat nie verdien om eregaste te wees nie. Maar wie se toegang met die kosbare bloed
van u seun Jesus Christus betaal is. Dankie Here, dat wanneer u na ons kyk, daar raak u opgewonde. En Vader God, u sien nie losers nie, u sien wenners. U het ons gekroon met u eer en u heerlikheid. Vader God, laat u wil geskied in elkeen van ons se lewe. Dat elkeen vanmôre sal uitstap, Here, met die wete dat ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jesus wat my die krag gee. En ons bid dit vanmôre met groot dankbaarheid in ons hart. Bid dit in die mooi en die wonderlike naam van Jesus Christus. En ons allemaal sê, Amen. Kerk, ek wil hê ons moet hierdie lied luister.